Goeiemôre. Wat 'n voorreg is dit om weer vandag saam met jou te kuier. Ons sluit vandag Psalm 119 af met ons 18de weergawe. Ek dink sekerlik dat ons waarskynlik 100 uitgawes sou kon hê, maar ek dank die Here vir sy Heilige Gees wat ons so geseën het met hierdie kosbare waarhede vanuit hierdie Psalm. Ons Psalm sluit vandag af. Hierdie Psalm 119 sluit vandag af met 'n loflied. 'n Loflied vir God se woord, vir sy weë, vir sy wet wat ons beskerm en ons seën. Ek lees vanuit Psalm 119 vers 171, 172 en 176. My lippe sal lofsange laat uitstroom, want U leer my U insettinge. My tong sal U woord besing, want al U gebooie is geregtigheid. En dan die laaste vers sê, ek het gedwaal soos 'n verlore skaap, het ons nie maar almal nie. Soek U knegt, vra die psalmdigter, want U gebooie vergeet ek nie. Sjoe, my hart voel vandag dankbaar. Dankbaar saam met die psalmdigter vir sy woord en vir sy wet wat my gedirigeer het na Jesus toe. Dit is sy woord wat my gebring het by 'n plek waar ek herbesin het oor my lewe. Dit het my gebring aan die einde van myself, nadat ek besef het dat ek verlore is sonder God. My gebring by Jesus, waar ek my knieë kon val, vergifnis kon vra, en hy my 'n nuwe hart en 'n nuwe lewe kom gee deur sy Gees wat in my kom woon het. Dit is hierdie juiste Gees wat hy in my hart gedeponeer het, wat my deur sy woord elke dag leer om in Jesus se spore, sy voetspore te loop en om getrou in gehoorsaamheid te volg elke dag. Vers 171 sê, my lippe sal lofsange laat uitstroom, want U leer my U insetting. Dit is so geruststellend om te weet dat die Heilige Gees ons leer om daagliks in Jesus se voetspore te volg. En as ons soms sou val en seer kry, is die Heilige Gees daar om ons te troos en ons weer op te help om op te staan. Soos 'n moeder wat omgee, bemoedig die Heilige Gees ons. Hy sit verbande en pleisters op ons eienaas. Vat ons hand en help ons op om veilig weer op die regte pad te kom en daarin te loop. Hy is die Gees van waarheid wat leer, wat ook vir jou en vir my bemoedig, wat ons raad gee met bonatuurlike wyse. Hy is ook die rigting aanwyser en die een wat vir ons die regte pad sal aandui. Ons laaste vers sê vandag, Psalm 119 vers 176, ek het gedwaal soos 'n verlore skaap, soek U knegt, want U gebooie vergeet ek nie. Ons het almal al gedwaal, is dit nie waar nie? Ons het almal al geval en ook seer gekry. Hierdie lewe is vol eienaas. Maar die Here is altyd daar. Sy Gees in ons is altyd daar. Romeine 10 vers 8 sê, naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van geloof wat ons verkondig. Hy is hier by jou, so naby soos jou volgende hartklop, soos jou volgende asemteug.
En het is hier binnen in jou hart, waar hy elke dag sy wette op jou hart wil kom skrywe, soos wat jy oefen om sy wil te doen, ook soos wat jy val en opstaan. Weet maar net vandag, dat hy altyd daar is vir jou. Maak die saak waardeur jy gekom het nie. Maak ook die saak waardeur jy soms gaan nie. Hy sal jou nooit los nie. Al het jy verdwaal soos 'n verlore skaap, hy ken die pad huis toe. Hou jy maar net sy hand vas en hy sal jou by die regte bestemming bring. Mag hierdie woorde vandag vir jou so baie beteken. Ek sluit af met 'n kosbare lied wat sê, "You will never fall alone." When you're lost and there's nowhere to go, and your heart bears a heavy load, don't give up, 'cause you are not alone, 'cause I am always here to bring you home. You took a chance, cross that thundering line, now every word can seem so unkind. Don't believe you'll ever lose it all, 'cause I am always here to bring you home. You make mistakes and heart would break and tears will always fall. The world is turning and you are learning what matters most of all, that you are not alone. Now's your time, so go on and be free. Don't hold back, be all you can be. And if you fall, you don't fall alone, 'cause I am always here to bring you home. You make mistakes and hearts would break and tears will always fall. The world is turning and you are learning what matters most of all, that you are not alone when you're lost. There's nowhere to go, and your heart bears a heavy load. Don't give up, 'cause you are not alone, 'cause I am always here to bring you home. Yes, I am always here to bring you home. Oh, I will always be here to bring you home.